Hallo julle, ek wil julle story vertel van Carly. Sy het vir my kom kuier by my kompleks waar ek gebly het en toe sy by kom kuier het verdwaal sy in die kompleks. Sy parkeer voor my huis en toe loop sy na die verkeerde huis toe. Sy verdwaal. Hoeveel huis het sy? Nie baie nie, maar sy verdwaal. Carly verdwaal in kompleks. As ek draf, want as ek sif moeg, en maar ook verdwaal jy as jy draf? Want as ek nie die pad ken nie, dan verdwaal ek vir tyd keer. Maar jy moet nie draf op paaie wat jy nie ken nie. Maar ek wonder of jy weet wat sy ding is die GPS, weet jy wat sy ding is die GPS? Ja, ek weet dit is die GPS. Wat is die GPS, vertel ek ons? Een GPS is die ding wat vir jou richting wys, maar ek het nie ene nie, en vir tyd keer... Want ek het nie ene nie. The heart is a blue. Nou, het jy stil uit verdwaal? Ja, ek het. Hoekom verdwaal jy? Want ek weet nie, want ek op waar ek op pad is, was ek goed geweest het, so ek En dan wat maak jy verdwaal? Ek probeer my gut feel vol, tamal, en ek stop ek in my kronen op bepaalde plaas. Maar wat ek doen is ek verdwaal, volg ek my nier. So ek volg my instinkte. Jy kan net ons vertel of het jy al verdwaal? Het ek al verdwaal? Ek het al verdwaal toe ek een klein sientje was in Woolworths en ek was so bang geweest dat ek nie gedink ek gaan ooit my ma weer kry. Nou wat maak jy sy verdwaal? O, ek het vreeslik geskree en ek het geroep na my ma en ja, ek het gedacht dis die einde. En dit was in Woolworths Bloemfontein, klein prentjie hoor. Het jy al verdwaal? Ja, ek het al verdwaal. Wanneer? Ek denk in my eerste jaar in die universiteit. Ek het in Jouwil in Johannesburg, en dit is een bykie shaky deel. Ek het die semi-finals gaan kyk daar by die universiteit van Johannesburg. En toe het ek daar verdwaal. En het jy al in die kerk verdwaal? Ek het in die kerk gereeld al verdwaal, want ek ken nie die freaking kantore nie. Ek ken nie kantore nie. En sê vir my, het jy al bykie geestelik verdwaal? Ek kan nie onthou van die laatste ek nie geestelik verdwaal het nie. En dan wat doen jy as jy geestelik verdwaal voel? Ek bid. Thorn twist in your side. I'll wait.